Hallo almal. Ons gaan vandag 'n bietjie carnivore kos maak. Ek wil vir julle wys dat wat 'n mens kan doen met R70 se carnivore. En dis genoeg vir twee maaltye omtrent. Ek het nou vandag nie die beesvleis by nie, maar ek het die mince gedubbel. So dit is 240 gram se mince en dan so 100 gram se bacon. En dan die vier eiers en dan 'n bietjie botter wat ek gaan bysit. Ek gaan nou 'n bietjie vleisballetjies maak. En dan gooi ons al hierdie goed hier in, die mince en die bacon. Spek, sorry. Die mince en die spek. Gemaalde vleis. Gemaalde vleis en die spek. En dan gaan ons nou eiers bysit. Ek sny dit met 'n mes, want ek is goed. Jy moet altyd julle hande was. Veral as julle Martin is. Anders is dit vol grease en olie. Okay, cool. So ek gaan daai nou en ek dink ek gaan sommer sout nou klaar bysit. Teendeel 'n bietjie spices miskien, smoked chili. Hello there. Maak so. Jy kan toe skuif en dan kan ons jou kry op kamera van hom plaas te rasp. Sout ook bysit. Weet jy jou kaas rasp? Okay, nou sien Ek wil ek net lasagne. Martin weet nie hoe kaas rasper nie. Vat die ding op die hoekie. So ja, so, So. op 'n hoek. Nee, moenie die ding plat hou nie. Wel, okay, angle so. Ja, teen 'n angle dit gemakliker wees. Dan is hy great. Mission accomplished! Dis so mens kaas rasper op 'n angle. So dan gaan ons hierdie nou hier ingooi. Waste not, want not. Wil dit nie mors nie. O hemel, check hoe lyk die hele kas is vol kaas. Nou toe maar Martin eet dit. Sneaky, sneaky. Ons gooi hierdie kaas by. OK. Ek gaan sommer 'n bietjie botter ook bysit. Net vir die wis of onwis. Verskil gemaak. Ek weet nie eens hoe gaan ek dit inmeng nie, maar dis OK. Daar eet Martin die botter op. OK, hierdie is gross. Emotional damage! Ja, ek het my hande gewas, okay. Ek gaan 'n paai maak liewer as vleisballetjies, want hierdie gaan nou nie werk nie. Okay, nou gaan ons hierdie in hier gooi. Okay, so daai is in. Soos julle kan sien, daai is nog al heel wat, dis genoeg vir twee maaltye. As jy dit wil split, soos ek al voorheen gesê het, in twee wil deel vir die dag. En verkies om dit so te vat. Anderste in my geval verkies ek om alles eenmaal te eet en dan is ek klaar vir die dag, want ek geëet en ek is vol die hele tyd. Ek gaan hom afstel na so 180 toe. Nice. Sy. Nou gaan ek stel, ek dink so 15 minute. Laat ons sien. En dan sal ek kyk na so 15 minute hoe lyk hy. Sien julle nou? Oh, sy, amper klaar. En nog so 'n paar minute oor, maar dit begin al baie mooi lyk. 2 hours Hy later. is klaar. Nou kan ek hom uithaal. Oh my God! Kyk, ek afsit daar so en maar dis nie om jou hande warm te maak nie, Martin. Dankie. Ek dink ek gaan dan vir ons elkeen inskep en dan kan ons dit uittoets. Nie vashou nie, is warm. Delicious. Delicious monster. Kyk hoe is daai. Proe se salt. Ek neem so aan ons gaan sien. Bon appetit. Wat 'n tiet. Yep, you're banned. Dude, it's a family channel. Okay, cool. Kom ons proe ons kos. Bomboclaat! Holy moly. Okay, daai is Hier is nogal so lekker. Okay, Martin eet nou die helfte van my kos, so van die helfte van sy kos eet wanneer ons by sy huis kom. Dankie. Nou weet ek hoekom het ek die helfte van daai vleis vir my geëet. Laat ek terugkom. Kom ons kyk. Ek hoop nie is te warm nie, want ek sien. O, daai is flippend lekker. Wil jy proe? Ons drink uit die traai koppie uit. Why are you gay? Ja, dit is freaking awesome. Ja, Wat ek dan dit kan jy- maak nie. Dis ook gesond dan om te drink en goed, want daar's Soos 'n al die broth. vetterigheid, ja, soos 'n broth met al die van die botter en obviously van die vleis se sous en goed. So hierdie is baie gesond en dit proe lekker. Yes. So. Dit is freaking nice, maar joh, daai is lekker. Ja, is lekker. Daar's niks oor vir jou nie. So jy moet maar jou pap eet en dan kan jy daai, daar is seker 'n bietjie sous daar binne. Asai, dankie vir almal. Dankie julle almal. Dankie dat julle gekyk het. Like en subscribe of wat Sien jy julle volgende ronde. Bye.